Kom ons doen nou vinnig 'n voorlesing van 'n diktee oefening. Onthou alles wat jy moet doen wanneer jy 'n diktee oefening doen. Sin nommer 1. Die kinders speel buite in die son. Die kinders speel buite in die son. Die kinders speel buite in die son. Nommer 2. My vriend bring sy boeke skool toe. My vriend bring sy boeke skool toe. My vriend bring sy boeke skool toe. Nommer 3. Ons lees vandag 'n interessante storie. Ons lees vandag 'n interessante storie. Nommer 4. Die onderwyser glimlag vir die klas. Die onderwyser glimlag vir die klas. Die onderwyser glimlag vir die klas. Nommer 5. Ek voltooi altyd my huiswerk betyds. Ek voltooi altyd my huiswerk betyds. Ek voltooi altyd my huiswerk betyds. Nommer 6. Die hond slaap langs die klein tafel. Die hond slaap langs die klein tafel. Die hond slaap langs die klein tafel. Nommer 7. Ons geniet Afrikaans in die klas. Ons geniet Afrikaans in die klas. Dit is die einde van ons voorlesing. Kyk vinnig na jou kontrolelys en kyk of jy alles gedoen het wat jy behoort om te doen. Baie dankie.